Baie welkom bij ons tweede lezing. Hierdie ene noem ek die ongelooflike plan. Ons het so half en half geëindig aan met die vorige lezing bij hierdie plan, en nou moet ons een bykie verder gaan kijken. Ons het ook gezien dat die Heere Adam en Eva geskaap het, in die tuin van Eden gesit het, waar hulle in daar die gelukkige verhouding met hom kon wees. Ek wil net een of twee goeikies verder uitlig daar. En God het hulle geseën en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers. Omdat julle het gesê daar, as jy daai seentjie, in my geval, vasthou, en jy kry daai wonderlike gevoel dat dit myne is. Vir een of ander rede het ek bygedra om hierdie wesentjie in die wereld te bring. Ek aanvaar dat vir 'n vrou is dit seker nog meer intens as vir 'n man. Ek onthou toe my jongste een gebore was, was daar dalk bang gewees vir probleme, en die dokter het hom gevat en hom so ondersoek, en sy tweentjies so gevat, 1, 2, 3, so hulle so getel en gekyk het al 10 tone daar is. En die Here maak dit vir ons moontlik om daar die wonderlike voorreg te kan geniet. En dan sê hy, onderwerp dit en heers daaroor. Al hierdie mooi goed het hy vir ons gegee, en ons is in beheer daarvan. Ons is oorspronkelijk geskape vir 'n lewe van skeppende heerskappy, om Godse skepping te help versorg en ontwikkel. Wat 'n verantwoordelikheid om dit te kan doen. Ook het die Heere God 'n tuin geplant in Eden in die ooste, en daar aan die mens wat hy geformeer het 'n plek gegee. En die Heere God het allerhande bome uit die grond laat uitspreid, begeerlik om te sien en goed om van te eet. Julle moet een ding onthou, dat diep in die mens is daar 'n verlange. Somtijds is het asof julle, jy weet daar is ergens. Het jy al gesien hoe ontvlug die mense hier uit Johannesburg uit op 'n vrijdagmiddag? Hulle gaan soek 'n plek om weer rustig te wees. En so diep in die mens soek ons onbewustelik na hierdie plek wat God vir ons gemaak het, waar ons kan rus en vrede hê. Eldridge sê, we were made for glory. Is dit nie prachtig nie? Ons is nie sommer net nie. Ons is gemaak vir iets besonders. Onthou julle, God mensverhouding, God gee vir ons alles, hy voorsien vir ons, al wat die mens kan teruggee, is om lof te bring, hulde te gee, dankie te sê. Die twee bome, die boom van die lewe, en dan ook die boom van die kennis van goed en kwaad, wat ons keuse en afhanklikheid saam was, wat ons saam gesit het, en hierdie perfekte verhouding gekry het, van gekose afhanklikheid. Ons gaan verder uitbrei op hierdie konsep, want dit is so belangrik. Dit is so belangrik dat waar ons nou leef, in hierdie onnatuurlike, vyandige wêreld, ons nog steeds by hierdie punt kan uitkom. En dan het ons gesien dat Satan het ingekom, hy het daar die eer en aanbidding wat ons vir God gegee het, omgedraai en op onsself gefokus. En dit het die verhouding tussen ons en God drasties verander. Hy, dis nou Satan, sou hulle liefde in wantroue en hulle lofliedere in verwyte teen hulle maker verander. Wow. Somtijds sê 'n prentjie baie meer as woorde, nê. Dit was seker 'n ongelooflike dag gewees, toe Adam en Eva gevra is om die paradys te verlaat. Die liefde en vrede wat hulle geken het, was weg. En in die plek daarvan was hulle bewus van sonde, van 'n vrees vir die toekoms en van 'n naaktheid van siel. Die kleed van lig wat hulle om hulle het verdwyn, en hulle het geprobeer om self 'n plaasvervanger te maak om hulle mee te bedek, want hulle kon nie nakend voor die oë van God en die heilige engele staan nie. Is my altyd snaaks as ek die kinderbybel sien en hulle teken vir Adam en Eva kaal in die paradys. Hulle was nooit oorspronkelijk kaal gewees nie, hulle was gedek met 'n heerlikheid soos wat die engele om hulle het. Maar die oomblik toe hulle sondig, het die Heilige Gees om van hulle onttrek, en toe het hulle agtergekom dat hulle naak was. Aan die een kant het ons God, aan die ander kant het ons die mens.
En natuurlijk, Satan het gekom, sonde het gekom, en sonde het verwijdering gebring tussen God en die mens. Dit het veroorzaak vrees, ongeloof, achterdog. En nou kom God en hy sê, op een of andere manier moet ik hier die twee weer bij elkaar krijgen. En dus toe hy een plan moest uitwerk om wat ons noem versoening te veroorzaak. En dis wat ons noem die meesterplan. Genesis 3 vers 9, God het naar die mens geroep en vir hom gevra, waar is jij? Onthou mooi, toe ons verdwaal geraak het, het ons niet gaan soek nie. God het gekom en hy het ons gesoek. Die verlossingsplan, eerstens, dit was niet een noodplan geweest nie. God is niet onverwachts gevangen door wat gebeur het nie. So het hy, nog voor die wereld geskep is, ons in Christus uitverkies. Hier die plan is reeds daar voordat hij eerst geskep het. Reeds voor die skepping van die wereld is hij hiervoor bestem. Al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, allemaal wie zijn namen niet van die skepping van die wereld afgeschreven staan in die boek van die leven, die boek van die lam wat geslag is nie. Hierdie plan is reeds geformuleerd in detail voordat hij geskep het. Ik zal later vir julle die inlichting daarover gee en ook die implicaties. Die ongelooflijke geniale plan van God. In 1 Korintiërs raak Paulus koen lyries wanneer hy aan hierdie plan denkt. En hij zegt voor ons, wauw, dat is absoluut ongelooflijk. Die Joden vragen wondertekens en die Grieken zoeken wijsheid. Maar ons verkondigt Christus wat gekruisig is. Nou weet je, jy het nou je aantoek op 50-50 gezien, toe die ouwens gepraat het oor wat gebeurt na die dood. En dan zit die atheist daar en hij denkt hij is baie slim. Paulus sê, die Grieken zoeken wijsheid. Maar daar is sekere dinge wat jy nie kan simpel eenvoudig bewys nie. Ek wou vir hom so graag vra, want baie mense dink, daar is nie bewyse dat daar een God is nie. Weet jy wat is die grootste enkele bewys dat daar een God is? Dat hy my lewe verander het. En julle lewens verander het. Ek sê vir u sê, in my werk sien ek, hoe die Here een persoon kan vat, somtijds een groot, fysisch groot man, of een klein tingerige vrouwtje en haar leven so kan omdraai, wat niks anders in die leven kan doen nie. Voor die Jode is dit de aanstoot, en voor die ander is dit onsin, maar voor die wat door God geroep is, Jode zowel als Grieken, is Christus die kracht van God en die wijsheid van God. Hier die plan, waarin Christus die hoofrol zou speel, is geformuleerd door die wijsheid van God. En wat een ongelooflijke plan was dit niet. Wat het ons gedoen om in die gemors te beland? Niks. Ek het hier gekom, toe is het so. Maar je ziet, Adam het ergens in die verlede een verkeerde keuze gemaakt. Nou, die vraag is niet. Ek is nu in die gemors nie, die vraag is, hoe kan ek hier uitkom? Ek kan dit aanvaar daar die plan, ek kan die plan verwerp, maar ek moet altijd teruggaan naar die kruis, en dis waar ek my besluit moet neem. Daar was geen verdienste in Adam, in die feit dat ek hier is nie, en daar is geen verdienste in die keuse wat ek moet maak, om dit te gaan doen. So al wat ek eindelijk kan doen als mens in die situatie, is om een keuze te maken en te zeggen: hier is hier die groot ongelooflijke plan, ek gaan dit aanvaar en in my leven toepas. Ek hoop julle waardeer my skyfie, julle moet weet, somtijds sikkel ek my dood om die rechte foto te kry, die rechte prentjie. Ons is in die tuin van Eden, dis na die sondeval, hier staan Adam nakend. En die Here sê vir hom, Adam, jy lyk nie baie goed nie. Ons sal moet een plan maak. En wat sê hy vir hom? Gaan haal een bokkie, gaan haal een skaap, iets van die aard. En die Here sê vir hom, nou moet jy daar die bokkie keel afsny.
en hy vat die velle van daar die bokkie, en hy maak vir Adam klere. Wat was die betekenis daar? Eindelijk wat hy vir hom gesê het, dis hoe die verlossingsplan gaan werk. Jy is naak voor die Here as gevolg van jou sonde, en jy kan niks doen om dit reg te maak nie, nie eens jou vye blare wil werk nie. Want jy weet, ten spyte van die vye blare, wat het gebeur toe God kom stap daar in die tuin, toe gaan kruip hulle weg. Niks wat jy en ek kan doen, kan ons aanvaarbaar maak vir God nie. Toe gaan hy, en hy vat die bokkie, die bloed van die lam, is enigste ding wat jou kan bedek. Daar die velle wat hy vir hulle gegee het, was symbolies van die geregtigheid van God, wat hy vir Adam gegee het. En dis die enigste manier hoe ons voor God kan staan. Daarna het Here God vir die mens en sy vrou velklere gemaak, en hulle het dit aangetrek. Vir Adam was dit 'n uiters pynlike plegtigheid om die eerste dier te offer. Kan julle dit voorstel? Dit was die eerste keer dat hy iets sien sterf, en hy het geweet dat geen mens of dier ooit sou gesterf het, as hy aan God gehoorsaam was nie. Toe hy daai bokkie moes doodmaak, het hy besef dat hy verantwoordelik was daarvoor. Goed, verlossingsplan. Hierdie verlossingsplan is daar om die sondeprobleem op te los. Om God en die mens weer met mekaar te versoen, by mekaar te bring. Nou, in so'n plan was daar 'n probleem, want eerstens moes God se karakter, sy wet, ongeskonde bly. Jy sien, as jy nou teruggaan en ons kyk na dit uit 'n meer wettiese oogpunt of 'n juridiese oogpunt, dan kom ons agter dat Adam en Eva ten minste een of twee van die gebooie gebreek. Hulle het gesteel, want hulle mag nie daai boom geëet het nie, en hulle het begeer wat hulle ook nie kon moes doen nie. En heel waarskynlik het hulle daarna nog 'n paar leuns ook vertel. Nou, die Here kom miskien gekom het by hulle gesê, hoor, hier is nou 'n bietjie van 'n probleem. Ek het nou vir julle 10 gebooie gegee, julle het nou 2 van die 10 gebreek. Maar ek gaan nou baie genadig met julle wees, ek gaan daai 2 afskryf. Dan gaan ons voort met 8. Kan julle sien die probleem? Hoe lank sou hulle by die 8 gebly het, voordat dit moet na 6 toe verander het? En 5 en 4, tot daar niks oorgebly het nie. So, God se karakter moes ongeskonde bly. Hy kon nie anders nie. Dit moes gebeur. Aan die ander kant, sit die mens met 'n probleem, wat die loon van die sonde is die dood. Hy moet eintlik sterf. En nou moet God 'n plan uitwerk, waar hy die mens, die sonde van die mens kan wegneem, sodat sy straf kan wegkom, maar hy moet terselfde tyd God se karakter ongeskonde bewaar. En daardie twee moes gebalanseer word, die verlossingsplan. Benodig 'n verlosser. En daardie verlosser, en nou moet julle nou mooi dink saam met my, daai verlosser moet God aan die een kant, en die mens aan die ander kant, by mekaar bring. Dit beteken eenvoudig, dat daardie verlosser moet God wees, en hy moet mens wees. Die maklikste wat ek het vir julle kan verduidelik, is 'n muurprop. Wat is 'n double adapter in Afrikaans, Kali? 'N aanpasser. Ok, nou het julle dit ook gehoor. Nou het julle vandag 'n nuwe woord geleer. Nou, daai aanpasser moet 2 belangrike eienskappe hê. Hy moet in die groot gat ingaan, wat jy dit noem, Kali, jy is ek elektriesien, jong. Ja, hy moet in die groot muursok kan inpas, praat dan hoe Afrikaans vandag, en hy moet ook in die kleintjie kan inpas, anders kan jy mos nie die twee met mekaar uitbring nie. Daarom is dit deur simpel logika nodig dat die verlosser 100% God en 100% mens moet wees. Om daar die versoening teweeg te bring. Nou, hy moet God wees vir 2 redes. Om vir ons lewe te kan gee. Jy sien, geen ander wese kon dit doen nie.
Want alleen iemand wat leven in homself het, kan leven gee. Als ik niet geld in die bank het nie, kan ik niet voor jullie dit gee nie. As ek my leven vir jullie gee, beteken dit, ek het nie leven oor nie. So net iemand wat leven in homself het, kon vir ons leven gee. Tweedens, moes hier die wese die sonde kon dra. Nou, daar is een oulike term in Engels wat sê, only divinity could carry infinity. Net die godheid kon al die sonde van die wereld accumulatief dra en dit aanspreek. Maar hy moet ook mens wees, want hy moet kom sterf. God kan nie sterf nie. En hy moet vir ons kom leef. Dit is iets wat ons soms mis. Christus moet op hierdie aarde kom leef, en van die dag dat hy gebore is, tot die dag dat hy sterf, mag hy nie een keer sonde gedoen het nie. Want daar die recht doen, daar die lewe, daar die perfecte lewe van hom, gee hy aan u en aan my as een geskenk. Want het is op die meriete dat een ek aan die hemel toe gaan. So, dit is wat die verlosser moes doen. En wat prachtig is, al die facette word saamgevat in Christus Jesus. En daarom kan hy die enigste verlosser wees. Jy weet, daar is deesdae in die theologie die tendens wat sê, alle paaie lei na Rome, en alle paaie lei na die hemel. Ek het slegte nuus vir baie van julle. Net in Christus Jesus is daar verlossing, en is die oplossing van sonde moontlik. En ek dink dit is gevaarlik, en dit is misleidend om vir mense te kom sê, jy kan maar glo wat jy wil, al die paaie gaan hemel toe. Kom eens kyk, Jesus Christus was die Seun van God. Nou, hier is ook een stukje theologie wat ek partykeer so ingooi. Baie mense dink, omdat hulle sê, die Seun van God, was hy ondergeskik aan God. Maar hy het slechts vir 'n kort tydjie ondergeskik gewees, omdat hy na die aarde toe gekom het. Hy was die tweede Adam. Wat beteken dit? Jy sien, Adam het gesondig, en omdat Adam gesondig het, een persoon, het allemaal van ons sondaars geword. Want ons is allemaal uit Adam gebore. Ons is allemaal sondaars. Christus kom en hy sterf. En ek kan my voorstel dat die Satan gesê het, maar dit is onregverdig. Hoe kan een persoon sterf en allemaal regverdig word? En die Here sê vir hom, op dieselfde manier as wat Adam gesondig het en allemaal sondaar geword het. Nou, allemaal word nie automatisch gered nie, maar die verlossingsplan het allemaal ingesluit. Elke een van julle is een check uitgemaak, as ek het so kan stel, met julle naam op, met die bedrag van julle sonde, en hy is geteken. Maar julle moet omvat en hom gaan klein maak. Anders beteken daar die check absoluut niks. Aan die grys het Christus vir ons allemaal voorsiening gemaakt, ons moet dit net aanneem. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het, so ook is dit deur een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Seun van God, wat beteken dit? Kom ek wys gou vir julle. Daar's die hele geslagsregister van Christus en Lukas, ek gaan nou nie deur hom lees nie. Josef was die seun van Eli, seun van Matat, Set was die seun van Adam, en dan sê dit interessant, en Adam was die Seun van God. Jy sien, dit beteken nie, Christus was letterlik die Seun van God gewees, dat hy ergens langs die pad geskep is, of iets van die aard nie. Dit praat eenvoudig van 'n posisie wat hy ingeneem het, as die tweede Adam. Adam was die Seun van God, hy was die verteenwoordiger van hierdie wêreld. Daarom het ons ook die konsep eersgeborene. Sekere mense dink, omdat die Bybel sê, Christus was die eersgeborene, dat hy ergens in die verlede gebore was. Nee, dit beteken slechts, ek is die tweede Adam, ek het gekom en die plek van Adam ingeneem. Waar Adam alles verloor het, het ek gekom en alles weer teruggewen.
Dis 'n titel wat hy kry omdat hy die transportakte van die wêreld wat Adam aan Satan verkoop het, teruggewen het. Dis hoekom u en ek kan erfgename is van die verbond. Ons kan weer erf, want ons erfporsie wat ons verloor het, is terug. Voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. So lekker om Paulus te lees, hy kan so amper uit sy kassie uitraak van opgewondenheid en vreugde as hy hierdie dinge sien en daaroor skryf. He who is trying to become holy by his own works in keeping the law is attempting an impossibility. All that man can do without Christ is polluted with selfishness and sin. It is the grace of Christ alone through faith that can make us holy. Wow. Nou wil ek vir julle 'n stapie verder gaan. Wat was die prys wat Christus betaal het om vir ons te sterf? Nou, ek dink nie ek kan dit werklik vir julle verduidelik nie, maar ek gaan probeer. Hoe meet ons afstand in die ruimte? Ons gaan vanmiddag 3 ook opnames doen oor die ruimte. Hoe neem ons afstand in die ruimte? Ons praat van ligjare, want dit is te ver. Ons kan nie andersins praat nie. Nou, wat is 'n ligjaar? 'N ligjaar is die distansie wat lig in 'n jaar kan trek. Nou, lig trek eerstens, nee, kom ons verwerk eers uit hoeveel sekondes is daar in 'n jaar. 365 maal 24 maal 60 maal 60. Dit gee vir ons 31,5 miljoen sekondes. Spoed van lig, 300.000 kilometers per sekonde. Nou moet ons die twee vermenigvuldig, en dan kry ons so 9,5, ek dink is triljoen kilometers. Michio Kaku, een van my manne wat ek graag lees oor die kosmologie, praat van 9,6 triljoen. Wat is 0,1 triljoen tussen vriende? Maar dis ongelooflike distansies. Nou, asof dit nie genoeg is nie, hy sê, it takes a little over a second for light from the moon to the earth. Kan jy dit glo? 6, omtrent 'n sekonde, tjip, sê daar. It takes about 8 minutes for light to travel from the sun to the earth. Many familiar stars are so distant that it takes from 10 to 100 light years to reach our eyes. Light from the distant galaxies may be hundreds of millions or billions of light years away. Some of the furthest objects we can see are called quasars, lie up to 12 to 13 billion light years from Earth. Wow. As ek daai goed lees, al wat ek weet is ver. Baie ver. So ver dat ek nie die vaagste benul het hoe ver het is nie. Ek wys julle net gou een dingetjie hier, so dit is een of ander galaxy. Julle kan hom nou nie so mooi sien as wat ek hom sien nie, maar as julle hom op die DVD gaan sien, gaan julle hom mooi sien. Ons praat van tyd. Ons as gevolg van sonde is vasgevang in tyd. Maar jy weet, God praat van ewigheid. Dit is eintlik ongelooflik. Ek het 'n idee dat die Here vir ons in tyd geplaas het vir 'n spesifieke rede, en dit is om vir ons te laat besef die erns van die situasie. Ons het nog net. Het julle al uitgewerk hoeveel jaar het julle nog oor? Ou sê nou dag vir my, jy moet, ek sê, ek kan nie nou 'n boom plant nie, want voor daai boom groot is, is ek nie meer daar nie. Dan besef 'n mens, jy weet, tyd. Maar tyd is daar om vir ons te sê, jy het nie meer so baie tyd nie. Maar die ewigheid, hoe lekker gaan dit eendag wees om in die ewigheid te leef, waar tyd nie meer 'n faktor is nie. Goed, ons het gesien, Jesus was God. Kom, ek lees dit vir julle. Dit is 'n eenvoudige teksie. Hy wat in die gestalte van God was. Dit beteken, hy was onsterflik, almagtig, alwetend, onafhanklik, alomteenwoordig. Al hierdie attribute was deel van Christus gewees. Hy was God. Jy sien, as hy nie God was nie, kon hy nie ons verlosser gewees het nie. Dis hoe belangrik dit is. Maar hierdie God word mens. Nou, ek weet nie hoe om die distansie te skat tussen daardie nie. Ek weet nie of ons eers in ligjare kan praat of waarvan praat ons nie. Maar dis ongelooflik dat daardie God kan mens word. Maar dan word hy nie net 'n mens nie, hy word 'n baba.
En die baba is afhankelijk, hy het beskerming nodig, hy het kos nodig. Daar is seker niks so treurig soos 'n klein babietjie nie. Ek weet nie vir julle nie, maar die eerste 3 maande was 'n nagmerrie. Daarna word het beter, hier van 18 maande af word het nou lekker, maar het is een hopeloze dingetje, en Christus word een baba. Maar hy word nie in Houten gebore nie, of een van die ander rijkmans buurte nie, hy word eintlik aan die verkeerde kant van die spoorlijn gebore. Onthou julle daai tekstie wat sê, kan daar iets goed uit Nazareth kom? En dan die groot skok, hy moet sterf. Kan julle julle voorstel dat God kom sterf? Maak nie sin nie, dit maak, dit, jy sien, jy kan nie die theologie en wiskunde uitwerk nie, dit werk nie so nie. Maar hy sterf nie net nie, hy sterf aan die kruis. En as jy aan die kruis gesterf het, daar die kruis was geoormaak vir slawe en moordenaars en landsverraaiers, die slegste van die slegstes. En dan sterf hy in die middel van die 3. En dit sê vir my, hy sterf as die grootste sondaar van allemaal. Maar jy sien, dis belangrik dat dit gebeur. Hoekom? Toe hy aan die kruis sterf, was hy so afstootlik dat selfs sy vader sy rug op hom gedraai het. Daar hele, my God, waarom het jy my verlaat? Hoekom was dit alles nodig? Jy sien, so dat elke een van ons kan deel wees aan daai plan. So dat nie een kan sê, ek is te sondig, ek is te eenvoudig, ek is te arm, ek is te dom, of wat ook al nie. Daar is een interessante tekst, daar in Jesaja wat sê, ek het die beker tot op sy droesem geledig, het profesie wat praat van Christus' dood. Die nieuwe vertaling sê, ek het het leeg gedrink, wat nie heeltemal dit so duidelik sê nie. Onthou julle toe ons nog moerkoffie gedrink het? Julle ouwe mense sal het onthou. Jy het die koffie kan gehad, dan het jy so'n sak gehad, dan het jy die koffie daarin gegooi, en die warm water, en dan het jy nou, jy weet, julle kan ons onthou. Julle sit so asof julle nie kan onthou nie. En wat het gebeur is, daai sak gaatjies inkry. Ugh, dan kry jy daar die moerkoffie in jou koppie. Dis wat het hiervan praat. Ek het hom gedrink, totdat ek daar die afsaksel opgedrink het. God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dis hoe eenvoudig dit is. Ek wil afsluit met 'n storietjie. Gedurende die Tweede Wêreldoorlog, natuurlijk, dit was een verskriklike oorlog, miljoene mense het hulle lewens gegee, en een jong seentjie van, een Duitse seentjie, was aangegee, of opgegee vir aanneme. En hy het Suid-Afrika toe gekom, mense het hom hier aangeneem, en hier het hy groot geword, want hulle het geglo, hy het geglo, dat sy ouers is dood in die oorlog. Sy pa was op die front daar, in die Russiese front, en hulle het nooit weer van hom gehoor nie. Toe hy nou so in sy 20's is, toe besluit hy, wel, ek wil daarom so'n bietjie gaan navorsing doen, en kyk, wie was my pa, waar kom die familie vandaan, en al die goed. En hy begin toe skryf aan die konsulaat, en hy weet, en begin navorsvrae doen, en so aan, en hulle help toe, want, jy weet, dit is seker vir hulle ook maar belangrik gewees, en toe kom hy ongelooflik achter, dat sy pa nog leef. Ergens ongelooflik het sy pa oorleef in hierdie oorlog. En toe klim hy op die vliegtuig en hy gaan Duitsland toe om sy pa te gaan ontmoet. Geliefdes, besef julle dat julle hemelse vader nog leef. Ergens, miskien weet julle nie waar nie, miskien weet julle nie hoe nie, miskien dink julle, hy stel nie meer belang nie. Maar die hemelse vader leef nog. En die goeie nuus is, hy het julle ongelooflik lief. En nie net dit nie, hy soek julle. Hy soek julle.
En hy is een van daar die ongelooflike wesens wat sal soek en soek totdat hy jou gekry het. En wanneer hy jou gekry het, wat sê hy, ek staan by die deur en ek klop. As jy oopmaak, sal ek ingaan en saam met jou maaltyd hou. Ek sal saam met jou partytjie hou. Ons gaan, dit gaan lekker wees. En daar die, ek gaan saam met jou eet, beteken eenvoudig, jou sonde is vergewe. Onthou julle met Saggeus in die boom? Kom af Saggeus, kan vanmiddag saam met jou eet. Wow, hy het onmiddellik geweet wat Jesus bedoel. Kom ons sluit. Vader in die hemel, dankie dat ons kan kyk na die wonderlike plan wat u vir ons daar gestel het. Dankie dat u dit vir ons gedoen het. Dankie dat hierdie groot en wonderlike God mens geword het. Gesterf het, sodat ons weer u kinders kan wees. Here, help ons om daai wonderlike uitnodiging te aanvaar, dat ons kan weet ons Vader leef, en dat ons kan teruggaan en vrede en geluk in sy arms vind, is ons gebed in u naam. Amen.